Ik jij toekomst van jouw liefde. Ik heb er niet over liefde dat ik heb van mijn mama. En Gera, merk je man. Also, geef elkaar mij aan. Ring aan, ken aan, ring aan. Ja, surprise hoor. Trek. Oké. Maar vanaf voeten vandaag van hier, net die kant te kijken, eigenlijk dat die pad is stap, zodat hoeveel is nou 7 Vader, ons spreek die seën van die huwelike Here en ek seën hulle met 'n drievoudige seën in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Groet jou vrou met 'n goddelike kus. Groet jou man met 'n goddelike kus. Kom nader. Dit is waar my Engels dan kom in. Right, check it out.